Die gedagte dat 'n man wat skuldig bevind en aan 'n kruis tereggestel word en dan as God aanbid behoort te word, was aanstootlik vir die eerstydse denkstrominge. Die skaars verwysings na die kruis in die Romeinse literatuur getuig van weerstand teen die gedagte. Die Joodse wet het verklaar dat 'n man wat aan 'n paal opgehang was, vervloek is deur God. Dus sien ons dat simboliese motiewe soos die van 'n pou, 'n simbool wat ons seerlikheid veronderstel, 'n duif, die atleet se palmtak van oorwinning, 'n vis ensovoorts, in die Christelike skilderye van die katakombes verskyn. Later het tema se verskyning gemaak. Noag se ark, Abraham wat 'n ram offer in die plek van Isak, Daniel in die leeukuil, Jona wat deur die vis uitgespieg was, 'n herder wat 'n lam dra, of uitbeeldings van wonderwerke soos die genesing van die verlamde man en Lazarus se opstanding uit die dood. Hierdie was uitbeeldings van verlossing, oorwinning en omgee. Die kruis, andersyds, het herinner aan nederlaag en skande. Toch was het die kruis wat die embleem van die Christendom geword het. Om die waarheid te sê, Paulus het die evangelie eenvoudig, die woord van die kruis, in 1 Korintiërs 1 vers 18 genoem. Hierdie week gaan ons die kruis beskou, soos dit verskyn in die boek van Hebreërs. Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat, 26 Februarie.